Goed, ons kyk vandag om 'n huishoudelike telraam te maak op 'n baie eenvoudige wyse waar ons regtig waar die minste benodighede gaan gebruik. Eerstens kan julle sien dat ek sommer 'n gewone papierbokse deksel gebruik het. So hierso is sommer 'n Nashua deksel. En dan verder wat ek ook gaan gebruik is 'n paar van hierdie staalstokkies. Dit kan ook natuurlik vervang word met houtstokkies. En dan het ek ook 'n paar krale en die krale kan ook natuurlik vervang word met doppies of houtringetjies. Enigiets wat sal maklik skuif oor die staalstokkie of die houtstokkie wat ons gaan gebruik vir die dwarslat. Goed, so as ons wegspring, dan gaan ons 'n liniaal ook gebruik om net ons mate mooi en akkuraat te neem. So dan kan ons op die kante van die boks begin en ons kan afmetings gaan maak van 2,5 cm uit mekaar uit. Eerstens moet ons gaan sien, as ons mooi in die middel wil hê, is die kant van ons boks of die hoogte van ons deksel is 6 cm. So daar gaan ons hom net so mooi in die helfte deel by 3 cm merkies. So dit is net mooi en akkuraat werk. So ek net hierdie punte gou aan mekaar verbind. En nou kan ons gaan en ons kan merkies gaan maak by elke 2,5 cm. Goed, so nadat ek dit aan die een kant gedoen het, moet ek dit ook natuurlik aan die ander kant doen. So weer eens, is die hoogte van my deksel op die breedte van die vlak is 6, so ek verdeel met 3 cm. En weer eens verbind ek met die lyne om akkuraat te werk. Goed, en dan doen ek weer my merkies wat elkeen 2,5 cm lank is. Goed, so nadat ek my afmetings gemaak het aan beide kante van my deksel, is ek reg om gaatjies in te druk. So daarvoor is ek het ook nie veel nodig om dit te doen nie. Ek kan selfs net een van hierdie pennetjies vat en ek kan gou die gaatjies deurdruk. Goed, so ek het nou die eerste 4 gaatjies aan beide kante ingedruk, so nou is ek reg om die eerste dwarslat met die kraletjies deur te werk. So, ek druk hom net aan die ander kant deur, so daar het ek my eerste rytjie. En daar is my tweede rytjie. En so kan ons dan natuurlik die proses voltooi, totdat ons dan op die uiteinde van die dag 'n volledige telraam met 10 kraletjies op elke dwarslat en 10 van hierdie dwarslatte wat ons dan gaan gebruik. Goed, so wanneer ons hierdie proses dan nou 10 keer herhaal het, vir elke keer 'n dwarslat vol kraletjies te ryg en dan deur te druk in die boksie in,
Dan sien ons 'n baie oulike tuisgemaakte telromp wat baie oulik en effektief gebruik kan word met jou kinders. Reg, so daar kan ons al ons kraletjies mooi skuif en ons kan bymekaar tel, ons kan groepies van 10 maak, ons kan enkele ene rond skuif en op daai wyse kan ons dan verskillende optel en aftrek somme doen. Goed, dankie.